my strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all. Jesus paid it all. All to him I owe. Sin had left a crimson stain. He washed it white as snow.
Sin had left a crimson stain. He washed me white as snow. Goeiemôre. Dit is vir my lekker om op hierdie sonoggend die woord met u te kan deel. So, wat 'n ongelooflike tyd is agter ons. Die gevangeneming, die verraaiing, die kastyding van ons heiland, die kruisiging, sterwe, die graf. En dan verlede Sondag die ongelooflike realiteit van 'n opstanding. Deur wonders en tekens bewys aan soveel mense, daar is geen vraag daaroor. Daar bly geen twyfel daaroor nie. Volgende wil ek graag met u kom deel oor die woord en ek lees vir u saam met u uit Handelinge 1. Acts chapter 1, Handelinge 1. En ek gaan net so 3 versies lees. Die eerste verhaal, Theophilus. Lukas, die skrywer van die boek van Handelinge, gee 'n beeld van wat afgespeel het in die lewe van Jesus en dan die eerste kerk. Dis die boek van die Handelinge en hier's 28 hoofstukke en ek wil net vir u sê, die 28ste hoofstuk het nie 'n punt nie, dis nie die einde nie. Ek en jy is besig om vanoggend die 3426ste hoofstuk te skryf deur ons lewens. En daarom kom ek vanoggend na jou en ek wil jou uitdaag. Maak die boek van Handelinge jou leefplek. Hierdie is die Handelinge van die Apostels, the Acts of the Apostles. Hierdie is my leefwyse, hierdie is 'n kragvertoon van Jesus op aarde. En hy skryf aan sy vriend Theophilus. Nou dis 'n mooi naam. Theos is God, Philos is phileo, is liefde. Ek skryf aan jou man van God wat God liefhet. Is dit nie mooi nie? Ek het opgestel die eerste verhaal oor alles wat Jesus begin doen en leer het. Hy praat van die boek van Lukas. Tot op die dag dat hy opgeneem is nadat hy aan die apostels wat hy uitverkies het deur die Heilige Gees beveel gegee het. Hy het opdragte gegee aan sy apostels. Hy laat hulle nie nou, boys, nou kan julle maak wat julle wil nie, net soos ek en jy vanoggend nie in hierdie vacuüm bestaan waar ek en jy maar net kan doen wat ons wil nie. Hy het hulle opdragte gegee. Aan wie hy ook na sy lyde, na die kruisigingsnaweek, hom lewend vertoon het deur baie kentekens, terwyl hy gedurende 40 dae aan hulle verskyn het en oor die dinge van die koninkryk van God met hulle gespreek het. Hierdie 40 dae wat vir ons oorbly voor Pinkster, voor die uitstorting van die Heilige Gees, gaan in essensie, in wese daaroor dat ons weer eens 'n herontdekking doen van die koninkryk van God. Wat is die koninkryk? Watter implikasies hou die koninkryk vir my in vanoggend? Watter implikasies het die koninkryk van God lering vir hierdie eerste kerk, hierdie eerste groep disippels ingehou? So ek wil graag deur hierdie geskiedenis met u werk. Voor ek begin, laat ek net eer gee vanoggend aan Pat wat agter die kamera sit en aan Roan Heeman wat ure en ure spandeer om 'n boodskap aan u oor te dra. Dankie Roan, dankie Pat. Dankie Jesus vir u woord. Vader, ons eer u vanoggend dat die ingang van u woord lewe gee. Ons nooi u Heilige Gees, kom pas hierdie woord toe op ons harte, dat in hierdie 40 dae wat vir ons voorlê voor Pinkster, daar 'n lewende getuienis sal wees binne in ons. Ons is deel van die Christuspakket in Jesus naam. Amen. Ek wil koppel aan donderdag aand se boodskap waarin ek gedeel het. Hulle het uitgegaan sodat hulle kon inkom. Israel moes uit Egipte gaan en die deur waardeur ek beweeg, elke deur, elke oomblik wanneer ek deur 'n deur stap, moet ek een ding onthou. Ek laat iets agter in die vertrek waarvandaan ek kom en ek omhels iets nuuts in die nuwe vertrek waarin ek myself nou bevind. En Israel stap uit Egipte uit,
Bloed aan die deurpost is symbolies van een offer wat gaan kom om hulle vry te maak van die slavernij van Egypte, maar dan stap hulle een nieuwe bedeling in een nieuwe seisoen en hierdie nieuwe seisoen wordt gekenmerkt door bloed. En ons het donderdag aand gesien hoe dat jy en ek moet klaarmaak met gister en omhels wat vir ons voorlee. So, ek koppel net met donderdag aand. Je ziet in Zuid-Afrika verstaan ons niet die concept van koninkrijk. Nee, ons het een president en die president wordt beheerd door mensen om hom. Maar in die dag van die Bijbel waarin koninkrijke realiteit was, was het niet zo dat een koning het opper gesag gehad. Als een koning in die straat afstap en hy hou nie van je gezicht nie, kon hy sy kap af sy kop. En vooral in die eerste eeuw, die ethos waarin die kerk sy ontwikkeling bevind, was die konings monsters. En in hierdie koninkryk het ons te maken met monsters. En Jezus komt bied een alternatief. En hij praat met disciples, oh, als je kan onthou, hulle het weggehardloop met die kruisiging. Hulle het om verloon, hulle het om verraai. Hulle is net soos ek en jy, onder druk sukkel ons om staande te bly. Hierdie koninkryk het drie hoofkomponente. Elke koninkryk het hierdie drie hoofkomponente. Nummer 1, daar is een koning. Jezus Christus is ons koning. Nummer 2, daar is een wet of een beginsel. En in ons geval, in hierdie koninkrijk, is die woord. Hierdie woord van eerste bladzij tot laatste bladzij is die beginsel van God. Het is die levensbeginsel waarop ik. Hier is die kompas waarop ik mijn leven bouw. Hier is die richting aanduier. Nummer 3, en daar is een onderdaan. Elke koninkrijk het een koning, een wet en een onderdaan. En in hierdie koninkryk is ek die onderdaan. Ek is bevoorreg om saam met Jesus Christus te stap. Het ek en jy gewoond geraak in ons huidige lewe? Het ek en jy gewoond geraak om so 'n bietjie godsdienst aan die einde van ons dag te voeg? Of dalk aan die begin so 'n klein bietjie stilte tyd? Om so 'n klein bietjie kerk te pleeg op 'n Sondag? Het ons dalk gewoond geraak dat ek maar net 'n bietjie godsdienst beoefen om myself te probeer beskerm vir die einde van alles. Die uitdaging aan jou en my vanoggend is koninkryk, 'n lewenswyse. Klop nie met godsdienst nie. Klop nie met wat die kerk ons geleer het nie. Hierdie is 'n totale nuwe lewensbeskouing. Die bekendste gebed wat Jesus sy disippels leer, ons noem die gebed van die apostels, maar is eintlik die gebed van Jesus. Die bekendste gebed is Matteus 6 vers 10. Here, hy leer ons bid, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied hier op aarde net soos wat het in die hemel geskied. Met ander woorde, die koninkryk is nie iets wat gaan kom aan die einde van die tyd wanneer daar 'n wegraping plaasvind of iets. Die koninkryk is nou. Here, ek bid dat my disippels kan verstaan dat u wil hier op aarde gedoen moet word, en dat dit die ethos, dit is die lewenswyse waarin hierdie koninkryk homself vestig. Nie my wil nie, maar u wil. Nou, hy leer hulle 'n woord, en in die Grieks is het kurios. Kurios, absolute heer en meester. Is een gevaarlike titel in die eerste kerk, kom ek verduidelik gou vir u. Ons moet verstaan, daar was 'n ongelooflike magstryd in hierdie tyd, in hierdie wêreld van die Romeinse Rijk. Romeinse keisers neem 'n posisie en rol van gesag nog nooit voorheen gesien nie. Domitianus, wat heers gedurende hierdie tyd van 81 tot 96 na Christus, sy volle titel is Titus Flavius Keizer Domitianus Augustus. Kan jy dink, jy het so'n titel agter jou naam? Hierdie man is 'n monster. Sy leierskap is gesetel in totalitarianisme. Hy het 'n totalitaire levensuitkyk. Hy sien homself as die nuwe Augustus, Augustus, om die Romeinse Ryk te hervestig en 'n nuwe era van sukses in te lei. Maar bo dit sien hy homself as God. Sy uitsprake, sy hele lewensbeskouing raak godsdienst, kultuur, die militêre komponente, en alles begin draai rondom sy persoonlikheid. Hy is 'n totale tiran. Hy bepaal openbare en private moraliteit. Nie geskooi op die woord nie. Nie geskooi op 'n verhouding met Jesus nie, maar geskooi op sy eie lewensuitkyk. Hy word populêr in sekere kringe, maar word beskou as 'n tiran in sy eie senaat. En hy word gevrees deur die mense.
Hij is een van drie keizers wat homself als een godheid beskou. Sy rijk wordt later beskou als tweede in gewelddadigheid naast die rijk van Nero. Hij vermoor christenen soos wat ek en jy miskien zou uitwis. Hij poog om die apostel Johannes dood te maak. Johannes is die pastor van een klein gemeentekie. En hy skryf aan hulle oor sy belewenis met Jesus, die dag wat hy op Jesus' bors kon lê, en die lewe saam met Jesus, en hy lei een klein gemeentekie. En dan hoor Domitianus dat Johannes weier om die knie te buig voor hom, en hy besluit om een openbare vertoon te lever van sy machtspositie, en hy, volgens oorleveringe, gooi hy Johannes in een pot kokende olie. Maar op een of ander wonderbaarlike manier kom Johannes uit en dan verbanne Johannes naar die eiland Patmos, 65 kilometer vandaar. En Johannes, as 'n ou man, sommige reken hy 76 jaar oud, as 'n ou man word verban naar die eiland Patmos. En hier op hierdie eiland moet hy, soos ons in die boeke gelees het, klippe kap. Hy moet harde hande arbeid verrig op sy ouderdom. En sy lichaam is swak vanweë die marteling wat hy onder Domitianus beleef het. Jy moet verstaan, Domitianus sien hom nie as een van baie gode nie. Hy sien homself as die almagtige skepper van hemel en aarde. Volgens die boek van Openbaring het hy 24 ouderlinge in wit geklee wat in die straat voor hom uitbeweeg. En dan roep hulle uit, Domitianus, almagtige God, skepper van hemel en aarde. En dan moest die mense voor hom buig. Om Jesus Kurios, om Jesus absolute Here in hierdie omstandighede te noem, kan lei tot allerhande probleme. Kom, ek lê vir u die fondasie van hierdie koninkryk. In Matteus 7, dis deel van die bergpredikasie, Jesus gaan staan op die berg, en hy bedien een skare, hy het nie klankstelsels gehad nie, so met hierdie berg achter hom is daar goeie klankverspreiding, en hy staan en hy praat met die skare. Nou is het nie meer net die 12 manne nie, nou is het die skare wat gehoor het, dat hy opgestaan het uit die dood, en hulle wil graag hoor by hierdie man wat die doderyk oorwin het, en Jesus leer hulle, en net 'n klein gedeeltekie vanoggend, Matteus 7, hoor wat sê hy, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, Kurios, Kurios, sal ingaan in die koninkryk van die hemel nie, maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Hier kom lê hy the bottom line van hierdie koninkryk. Dit help nie om my Kurios, Kurios te noem en jou belydenis is ek is Kurios, maar jou lewe getuig nie. So hy lê 'n tema hier in van praksis. Ek moet lewe wat ek glo. Hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Onse Vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word, laat die koninkryk kom soos wat dit in die hemel is, so ook op die aarde. Kan jy sien hierdie tema? Dis 'n praktiese lewe. Baie sal in hierdie dag vir my sê, vers 22, Here, Here, Kurios, Kurios, die herhaling van die titel, wil klem lê daarop dat hulle 'n begrip het, maar dit nie leef nie. Baie sal in daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons nie in u naam geprofeteer en in u naam duivels uitgedryf en wonders en tekens gedoen nie. En ek sal aan hulle sê, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid werk. En die Griekse sin daar is, julle wat die ongeregtigheid constant bedryf. Drie woorde. Ek het julle nooit geken nie, die woord is ginousko, wat verwys na intimiteit. Ek was nooit intiem met jou nie. Ek wil hê jy moet vanoggend verstaan, om godsdienst te pleeg en aan 'n kerk te behoort en so nou en dan 'n gebedjie te gooi en so nou en dan 'n Bybel te lees, het niks met hierdie lewe uit te waai nie. Dit is 'n vertoon, 'n absolute leë vertoon. Jesus sê, ek het jou nooit geken nie. Jy was nooit intiem met my nie. Hoe is ek intiem met hom? Vandat ek opstaan in die oggend, is daar 'n drang en 'n begeerte om met hom te kuier. Here, my heiland, ek het u lief. Kom praat met my, ek wil met u praat. Ek wil u vra en ek wil u vra om my te antwoord en ek wil u vra om u woord aan my oop te maak. Intimiteit.
Die tweede woord wat hy daar gebruik is, julle wat die ongeregtigheid werk. Anomai. Anomia. Anomia kom van anomos. Nomos is wet. Die voortsetsel a, anomos, beteken wetteloosheid. Met andere woorden, hy sê, gaan weg van my, julle wat ek nooit intiem mee was nie, julle wat constant bezig is om julle eie ding te doen. Wetteloos, jy doen jou eie ding. Gooi 'n bietjie godsdienst op een zondag. En dan sê hy, julle werk die ongeregtigheid. Julle verbrand julle energie deur julle eie ding te doen, constant. Wow, wat 'n aanklag. Ek kan jou net vra, want ek moes myself vra, ter aanskoue weer eens van hierdie begrip van koninkryk. Waar lewe ek? Elkeen dan wat hierdie woorde van my luister en dit doen, hom sal ek vergelyk met 'n verstandige man wat sy huis op die rots gebou het. En die reën het geval en die waterstrome het gekom en die winde het gewaai teen daardie huis. Weet jy, as ek in die koninkryk wandel, is daar storms. Die Amerikaanse godsdienst sê, nou dat ek Jesus dien, is daar geen storms. Jesus sê, die man wat sy lewe bou op my woord, hy gaan storms belewe. Die reën het geval, waterstrome het gekom, en teen daardie huis ingestorm, dit het nie geval nie, want sy fondament was op die rots. Wat is die rots? Petrus sê, Yeshua, Seun van God, hy sê vir Petrus, op hierdie rots sal ek my koninkryk bou. Nie op die rots die Petrus nie, Petrus is net 'n klippie, Petros beteken klippie, maar op die openbaring van die koninkryk van God, op daardie rots, hy sê, die man wat my woorde doen, is die man wat sy huis op 'n rots bou. En elkeen wat hierdie woorde van my luister, hoor, en dit nie praktiseer nie, dit nie doen nie, sal vergelyk word met 'n dwaase man, stupid, wat sy huis op die sand gebou het. Die storm het gekom, die storm kom ook na hierdie ou, en dit het geval. Waar staan jou huis vanoggend? Jy hoef nie allerhande bonatuurlike profesieë en drome en visioene te hê. Hier is eenvoudig, doen my wil, dan bou jy huis op die rots. En in hierdie tyd waarin hulle geleef het, moet jy die ding verstaan. Johannes is gemartel en dan verbann na die eiland Patmos. Maar Johannes het 'n koninkryksbegrip. Jesus Christus is nie net sy beminde nie, maar Jesus Christus is sy koning. En hy kom op die eiland Patmos en hy lei vir die saak van die Here. En dan skryf hy die boek van Openbaring. Heilige Gees kan Johannes vertrou met die openbaringe van 22 hoofstukke. Prentjies van hoe dit gaan wees, hoe die einde gaan wees. Dit is 'n geskiedenis van die begin van die mens tot die einde van die mens. Johannes sit nie en tande kou of sit nie in 'n hoekie en huil, ag Here, dit is so verskriklik om U te dien. Johannes is besig om die wil van God te beoefen onder haglike omstandighede. Wat is jou en my verskoning? Ek wil eindig. Hierdie 40 dae wat Jesus hulle leer oor die koninkryk en oor sy koningskap is voorbereiding vir die koms van Heilige Gees. Wanneer Heilige Gees kom, is Heilige Gees se hoofdoel in my lewe om my te lei. Maar as ek so geanker is in my eie ek en my eie wil, kan Heilige Gees niks met my doen nie. So ek en jy moet in hierdie 40 dae ons eie wil ondersoek. Ek moet my eie hart ondersoek. Bid ek, nie my wil nie, maar U wil. Jy sien, as ek dit kan bid en dit uit my hart uit bedoel en kan begin gehoorsaam raak aan hierdie stem van Heilige Gees, dan wanneer Heilige Gees kom op die dag van Pinkster, is ek het volslaa uitverkoopte apparaat. Ek is 'n instrument in die hande van die Here. Wie is koning van jou lewe vanoggend? Uit my hart uit moet ek jou vra, en ek moet jou in jou oë kyk, en vir jou vra as jy nog nie seker gemaak het nie. Kom vanoggend, hierdie gebed is net 'n eerste tree. Kom stap met my hierdie eerste tree vanoggend.
Kom ons bid saam. Jezus Christus, U het gelei, U het gesterf, U het opgestaan, U is hier vanochtend. En ek hoor vanochtend en ek verstaan vanochtend, U is my koning, my leidsman. En ek kom bely vanochtend, ek is totaal geneig om my eie wil te doen, om my eie pad te stap, om my eie besluite te neem. En ek wil my wil voor U kom neerlê en vir U kom vra, Heilige Gees. Ek wil instrument van U word. Ek wil Jesus Christus uitleef. Ek wil gehoorsaam wees aan 'n koninkrykslewe. Kom help my, Here. Nie my wil nie, maar U wil. Kom help my. Kom help my, Here, dat dit nie 'n gebed vir oggend bly nie, maar kom help my dat dit 'n lewenswyse word. Nie my wil nie, U wil. In Jesus naam, dankie. Dankie dat U nou met my hierdie pad begin stap, Here. Ek eer U daarvoor. In Jesus naam. Ek seën U. Mag U 'n wonderlike dag hê. Amen.